Hallo almal van julle wat nou weer ingeskakel het. Baie welkom weer so by ons. Stil staan so aan die einde van die week. Ek weet nie jou week verloop nie. Nou, ons is nogal koud gewees in die Kaap, ons is nou in die winter nou. En ek weet ons moet nie datum betyd gee nie wanneer gee sê dan raffraai waar hierdie video vandaan kom. Maar kom ons los dit nou maar daar. Ons is hier by Merendal, pragtige plek hier. Oei. Vir hierdie oomblik behoort hierdie plek nou aan my want ek is nou 'n gas hier. Maar het nog lekker gewees om so 'n plek te kon gehad het. Maar nou kom ons voort rustig. Kry julle mense by mekaar. Sit 'n bietjie daar op die bank. Maak dit stil in jou hart. Kom ons land so 'n bietjie. Ons geniet so 'n bietjie die teenwoordigheid van die Here en musiek wat ek nou vir julle gaan speel. Kom ons vry ons hart voor en gaan 'n bietjie kyk na Galasiërs. Kry saam julle Bybels goed by mekaar as julle wil. En gaan 'n bietjie so vir die volgende paar weke 'n bietjie gesels oor Galasiërs. Kom geniet dit saam met ons. Laat die wolkensing van blydskap, laat die nasies dit hoor. Sien die heerlikheid van God se krag, hoor die dreuning van die see. En hy kom op die aarde, en hy kom om te heers. En hy kom in sy majesteit, en hy kom om te heers. Van dag tot dag sal ek in my huis die Heer loof. Van dag tot dag sal ek sy naam besef. Van dag tot dag sal ek in my huis die Heer loof. Van dag sal ek sy naam besing, sy naam besing. Laat die hemele bly wees, laat die aarde dan sien die heerlikheid van God se krag, hoor die treuning van die see. Laat die bome sing van blydskap, laat die nasies dit hoor. Sien die heerlikheid van God se krag, hoor die treuning van die see. Ah, sy, baie welkom terug weer. Ek hoop jy is nou 'n bietjie rustig. Mooi musiek waarna ons nou geluister het. Is wonderlik om die Here te aanbid so na 'n stormagtige week. Om net vir oomblik net weer rustig te raak. En dankie dat julle weer by ons aangesluit het vanaand. Ek wil vir julle sê, as van die mense wat ek nou leer ken het, as hulle terugkom na my toe, maar daar's baie wat ek nie ken nie. En al ken ek julle nie, die Here weet van julle. En julle is deel van hierdie familie so op 'n Vrydag so. Baie welkom. Hierdie is nou 'n kerkstorie en hierdie is sommer net kinders van die Here en ek praat maar net julle so uit die Bybel soos wat die Here dit maar vir my gee. In Galasiërs lees ons die volgende se brief van wat aan Galasiërs geskryf die gemeente Galasiërs. Hy sê van Paulus, 'n apostel, hy kwalifiseer hom as 'n apostel en van al die broers wat by my is dat ek apostel is, dank ek nie aan mense nie sê hy. Ek is ook nie deur 'n mens aangestel nie, maar deur Jesus Christus as hom te kwalifiseer met Jesus en deur God die Vader wat hom uit die doodheid opgewek het. So hy daar moet geen misverstand wees. Hy praat oor Jesus wat uit die doodheid opgewek is. En dan maak hy probleemstelling, kom ons sê probleem uitdaging waarmee hy wil gesels. Hy sê in daar vers 6 van Galasiërs 1 vers 6: "Dit verbaas my dat julle so gou van God wat julle deur die evangelie genade van God geroep het, afvallig word en een ander evangelie aanneem," sê hy. "Daar is geen ander evangelie nie. Dit is toch mense, toch is daar mense wat die evangelie van Christus probeer verdraai. En dit is hulle wat vir julle in verwarring bring." Julle sien, dit gaan hier oor 'n verhouding met God, deur die Here Jesus Christus. Nou moet julle verstaan ook, en ons moet nie hierdie mense kwalik neem nie. Die Jode het op 'n sekere manier groot geword.
So hulle het gewoond en geword aan die besnydenis, gewoond geword aan die verbond. Hulle hou van die wet, hulle hou van reëls en regulasies en alles nakom. Dan is hulle verhouding reg met God, maar Paulus sê dis 'n verkeerde evangelie. Die evangelie waarna hy verwys is die evangelie van Jesus wat uit die dood uit opgewek is en hy sê ek is apostel wat ook dan hierdie die woord sou moet verkondig. Dit is interessant hoe ons as mense so maklik mislei word met ander goed. Waarna ons dink daar's hoop, daar's vertroue en daar's sekuriteit. Ons leef in 'n tyd waar ons baie slim geraak het. Daar's baie stories wat die sosiale media versprei word en dan sien ons dis die waarheid en daai is die waarheid en hierdie is die waarheid en almal hardop rond. So asof daar ander maniere is dat 'n mens vrede kan kry in jou lewe. Ek wil so graag vashou aan Paulus se handdoek en hom ondersteun en sê Paulus, ek ondersteun jou as apostel. En weet jy wat? Ek glo daar is net evangelie en dis die evangelie van Jesus Christus, soos in vers 1 sê wat uit die dood uit opgewek is. Mag die Here vir ons seën as ons nou die volgende paar weke wil ek nooit met julle saam uitkom. Want ons 'n bietjie kyk wat bedoel ons deur te sê dat die evangelie van Jesus is die enigste een. Hierdie klomp Jode wil nog kinders van God wees en die verhouding regkry deur die wet na te kom en hulle voel gelukkig daaroor. Maar dis nie die antwoord nie. Hulle laat hulle kinders besny en sê nee, ons is nou reg. En iewers verstaan hulle Jesus heeltemal verkeerd en daar's 'n verwarring onder die mense. Toe gaan skryf in Galasiërs. Hier wil ek maar graag vir julle wil noem is as daar nou tyd is in die geskiedenis van ons wêreld waar ons as kinders van die Here moet weet waarvan ons praat, is dit juist nou. Mag die Here vir julle onderneem ook hoe jy die Here Jesus ervaar. Ek weet nie hoe groot geword het nie, ek weet nie wat vir jou belangrik is nie. Maar dis nie waar ons antwoorde lê nie. Ons antwoorde lê nie hier in die nou en wat my verhouding met God is deur ons Here Jesus. Wat ons kon verlos het en hy is die een wat ons vrede bring. Nie die nakoming van wette, reëls en gerasies en moeties en moenies ensovoorts nie. Maar die wonderlike ervaring van wedergeboorte, en dit is nou teologiese terme wat ek later sal verduidelik. Maar vir eers nou vir vandag. Jesus is die beste ding wat met ons kan gebeur. Hy is die enigste een by wie ons hoop het. Hy is die een wat verheerlik word. En mag ons nooit, nooit vergeet, daar is geen ander boodskap in die evangelie van verkondiging behalwe Jesus Christus wat ons daar in Korintiërs ook lees dat ons wil graag praat oor Jesus en hom as sy gekruisigde. Mag die Here vir ons seën, ek nooi julle om saam met te kom stap. Ons gaan so 'n bietjie die volgende paar weke net kyk na Galasiërs en kyk hoe dat die evangelie van die Here Jesus verder ontvou en dit vir ons meer en meer sin maak. Mag die Here vir jou 'n werklikheid wees. Moenie luister na ander evangelies nie of ander kennis of ander maniere van hoe 'n mens gelukkig kan wees nie. Slegs in die Here Jesus kan ons regtig vrede vind. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat daar by ons is daar geen verwarring nie. Ons erken U as die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ons erken U as die Jesus wat uit die dood uit opgestaan het. Ons erken U as die een wat ons nou ken waar ons nou lewe in hierdie mekaar tyd. As die een wat vir ons hoop wil gee en vir ons vrede wil gee. Ons luister nie meer na mense wat ons verwar nie. Ons luister na die Heilige Gees in ons harte en ons ondersteun mekaar, soos Paulus ook as 'n apostel die gemeente wil ondersteun, so ondersteun ons mekaar. Seën ons in hierdie groepie wat so by mekaar kom elke Vrydag. Hulle is vir ons 'n spesiale ou gemeentetjie. Ons is 'n klompie mense by mekaar. Ons het nou al familie geraak al. Ons dankie vir die verlossing wat ons in die Seun het. Ons eer U daarvoor en ons maak U naam groot. Amen. Die Here seën vir jou, soos ek gesê kom vol, stap nou saam met ons. Ons is nou weer hierso by hierdie, dis 'n mooi plek hierdie net. Ons kyk of hierdie keer of twee kan maak en dan gaan ons 'n bietjie verder ry. Nog so plekke vir julle wys. Maar kom toe saam met ons en kom ons verheerlik die Here. Totsiens, tot ons volgende keer mekaar weer sien.